Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse lessaal met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons vierde kwartaal, besig om te kyk na die dood om te sterf en ons lewenshoop. En hierdie week is ons by les 12 vir 10 tot 16 Desember. En ons opskrif vir hierdie weekse les is die Bybelse wêreldbeskouing. Ons gee teksvers vir die week vind ons in 1 Tessalonisense 5 vers 23 en het lees ons volg. En mag hy, die God van die vrede, julle volkome heilig maak, en mag julle gees en siel en lichaam geheel en al onberispelijk bewaar word by die wederkomst van ons Here Jesus Christus. 1 Tessalonisense 5 vers 23, ek lees weer. En mag hy, die God van die vrede, julle volkome heilig maak, en mag julle gees en siel en lichaam geheel en al onberispelijk bewaar word by die wederkomst van ons Here Jesus Christus. 1 Tessalonisense 5 vers 23. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n nagrus, die beskerming deur die aand en vir hierdie nuwe dag. Hemelse Heer, waar ons nou hierdie lesie gaan bespreek, wil ek jy vra dat u ons harte sal spreek en u woord op ons hart skryf. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Haai, goeiemôre. Baie dankie dat julle saam ons inskakel vir ons les vir vandag en ons is vandag by Maandag 12 Desember. Die lichaam as 'n tempel. Nou, die teorie van 'n sterflike lichaam wat 'n onsterflike siel besit, het verskeie ander teorieë oor die menslike lichaam tot stand gebring. Byvoorbeeld, soos die antieke Griekse filosowe geglo het, dat die menslike lichaam is 'n tronk van die siel, en wanneer die mens dan afsterwe, word hy vrygestel van hierdie tronk. En hierdie konsep het ook in die Christen wêreld ingesluip, en baie Christene glo dit. Hulle glo dat die lichaam 'n tydelike huisvesting is vir die onsterflike siel, en dan tydens die opstanding weer met die lichaam verenig sal word. En dan is daar ook die siening van die pantheïstiese geloof, wat glo dat die lichaam is goddelik. Hulle glo natuurlik dat alle dinge is God, dat God in die heelal is een, en dit sluit natuurlik die menslike lichaam in. Nou, omdat ons deur hierdie teenstrydige teorieë omring word, moet ons vasstaan in wat die Bybel oor die menslike natuur leer. Kom ons kyk na 1 Korintiërs 6 vers 19 en 20 en 1 Korintiërs 10 vers 3. En dan word die vraag gevra, hoe kan die begrip dat ons lichaam, die tempel van God, en die tempel van die Heilige Gees is, ons lewenstyl positief beïnvloed. 1 Korintiërs 6 vers 19 en 20 sê, of weet julle nie dat julle liggame 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julle self behoort nie, want julle is duur gekoop, verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. En dan 1 Korintiërs 10 vers 31, of julle dan eet of drink of enigiets doen, doen alles tot verheerliking van God. Weer die vraag, hoe kan die begrip dat ons lichaam die tempel van God en die tempel van die Heilige Gees is, ons lewenstyl positief beïnvloed? Nou, Adam en Eva is gemaak, geskape deur God in die beeld van God. En dit was nie net weerspieël in hulle karakters nie, maar ook in hulle fisiese voorkoms. Maar hierdie beeld as gevolg van sonde is geskend en selfs bedek. En dit is dan die werk van die verlossing, om daai oorspronklike beeld van God weer te herstel in die mens. En dit sluit die fisiese gesondheid van die mens ook in, selfs in vandag se lewe, terwyl ons nog nie toegang tot die boom van die lewe het nie. Hierdie proses duur 'n leeftyd en sal eers voltooi word wanneer, soos 1 Korintiërs 15 vers 53 en 54 sê, wanneer die verganklike met die onverganklike en die sterflike met die onsterflikheid bekleed sal word. Die apostel Johannes skryf aan sy vriend Gaius in 3 Johannes 1 vers 2, geliefde, ek wens dat het met jou in alles goed mag gaan en dat jy gesond is soos dit met jou siel goed gaan. Ons moet verstaan dat die menslike wese is 'n volmaakte eenheid, en dat ons godsdiens ook alle aspekte van die lewe moet insluit. En dit sluit ons fisiese gesondheid in en moet dan beskou word as ons godsdienstige plig om te sien na ons fisiese liggame. Daarom moet ons hierdie geïnspireerde beginsel
navolg wat ons vind in 1 Korintiërs 10 vers 31 wat sê, of jy dan eet of drink of enig iets doen, doen alles tot verheerliking van God. Maar onthou, dat ons nog in een wereld leef waar goeie mense hulle best kan doen en toch die gevolgen van een sondige menselijke natuur en een sondige omgeving kan ondervind. Daarom moet ons op God vertrouwen, ons beste doen en die gevolgen aan God oorlaat. 1 Korintiërs 10 vers 31, of jy dan eet, of drink, of enig iets doen, doen alles tot verheerliking van God. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die lichame wat u vir ons gegee het. Heer, ons leven in een sondige wereld en ons lichame is nie wat het was nie. Dit is nie wat u beplan het vir ons nie. En Heer, die sonde het ons afgebreek, verstandelijk, geestelijk, emotioneel, lichamelijk. Maar Heer, u het vir ons die geleentheid gegee om in u woord te kan sien dat u van ons verwacht dat ons gezond moet leven. U het die voorskrifte vir ons gegee, hoe ons een fysische gezonde leven kan leef, want een gezonde lichaam met een gezonde verstand. En Heere, help ons asseblief, het is baie moeilik. Help ons Heere asseblief, ons so gezond as moontlik te kan leef, zodat ons bruikbare instrumente vir u kan wees, op hierdie aarde, terwijl ons nog hier so is. Dank u, onze Vader, vir die woord, en ons bid dat u met ons elkeen sal wees, dier die reis van vandag, ons bid het asseblief in Jesus' naam. Amen. Dat is hy. Dankie vir vandagse les, dat jylle saam ons ingeskakel het, vir die duimpieknoppie, vir jylle kommentaar, vir jylle gebede en jylle ondersteuning. Tot volgende keer, God se regte seën.